En kom ons kyk, wie is in die huis? Kom ons kyk, wie is in die huis? Eddie is 'n coaching kliënt van my en ek is bevoorreg om vandag die vierde keer met hom te praat. En kom ons kyk, wie gaan in op die live vandag? Daar is hy, en Eddie is hier so. Daar is hy, hallo Mornay. Victor. Dan sê, hallo kleintjie, so op sê. Dag sê, dag sê. Ja, sê. Ah, sê. Wat sê jy nou? Sê ek hoor dit? Goed en jy, nee, man? Nee, ek is al die pad hier, ek is al die pad hier. Kijk, my haare groei nou met die spoed, ek moet hulle gaan sny. Ja. Het lyk of jou haare dik. Gaan het nie dik? Yes, my haare is dik hoor, hulle is dik. Maar ek moet vir my 'n missie groei vir die winter, jy weet ek is 'n ou wat nie hou van koue nie, so ek sal myself maar bedek hier. Soos hulle in die Bybel sê, my hoof bedekking. Net so. Hoor hierso almal. Welkom hierso. Ek wil gou-gou groet Lensia, welkom hierso in Cisco en Charlotte. Ja, baie welkom julle almal, Victor en Ollie. Yes. En hier is Lukas Boot daar. Lukas, ja. En Marvin, daar is hy, wonderlik. Ja, jete, so vandag bietjie praat oor Eddie. Eddie is nou al die vierde keer dat ons gesels, hè? Yes, is ons vierde live saam. Ja. Ek begin dit nou gewoon traak, jy weet, ek is nie eintlik 'n sosiale mensie, maar danksy jou, lyk het my, ek gaan nou die vlerkies begin sprei. Ja, nee, kyk, jy gaan nou, voor ons oor uitvee, dan gaan jy 'n motiverende spreker wees. Jy sien, daar is hy, dit is wat ek so in die agterkop het, ja. Ja, jou hulle sê, praat van ondervinding. Verseker. En, vir die mense wat jou nie nou goed ken nie, jy het 'n been verloor, vertel ons bietjie jou story net so. Ja, kyk, ek was nogal 'n fitheidsfanatiek gewees, maar ek was ook 'n ambagsman en ek en my seun het gery om parte te gaan koop vir 'n voertuig. Dit was deel van, jy weet, ek het 'n bergfiets gehad en 'n jong mannetjie het ons op 'n eiland kom afhaal met sy pa se kar en my been was dadelik geamputeer op die ongelukstoneel. My seentjie was in 'n koma gewees. Nee, ek kan julle verkies my gou wegvat hierso. En ek het my been verloor daar, hulle het hom probeer red, 2 jaar herkonstruksierings, operasies en so aan. En sorry, ek het net die hondjie bietjie afgehelp van die bed af, want hy gaan buite blaf. En daar het hulle kon hom nie red nie, hy is toe nou weg. Ja, en toe het my lewe baie tot stilstand gekom, ek het so in het type van 'n gat ingeval. Kyk, ek was 'n baie, baie, baie actieve mens. Jy het my op berge gekry naweke. Ek was daar, Rustenburg Kloof, van die plekke naweke. Tot sondagmiddag laat het ek huis toe gekom en in die week was ek besig. Ja, en ek het baie onaktief geraak. Ek het net gesit en so aan en dit het baie jare aangegaan. Ja. En ek het eintlik my hartskade gedoen, ek het hartversaking opgetel, ek was op 'n tyd 110 kg met een been, nou moet jy weet, dit is, as jy nog 'n been bysit, is dit 130 kg seker, vir my lengte 176, en ek het onder 'n professor gekom, en hy het my begin behandel, hy het die hartversaking weggevat, en my baie aanbeveel om jou dieet te volg. En toe het ek nou op TikTok gekom en ek het jou begin ontmoet, of nie ontmoet, ek het jou gevolg. Jammer net vir hierdie ene, wat ek het hierdie oukie reg help. Ek het 'n hondjie, hy is so close to me, nou, daar waar my been moet wees, hy is daar. En is 'n Pekinese en ja, ek het gedink dit is buite my bereik, dit is finansieel gewys, dit gaan nie plaasvind nie. Tot 3 maande, 3 en 'n half maande terug.
het ek toe nou besluit, dit is nou tyd, ek gaan dit doen, ek gaan dit ek hou gee. En eventually het my budget my kleiner uitgewerk as wat my curry en rice budget uitgewerk het, my aartappel, slapchippies en rations en die dinge. Ek het altyd gedink ek rek my kos met rations, so goed, omdat ek 'n SASSA pensionaris is, het ek maar op 'n tight budget gewerk. Ja. En my my budget het so by 3.5 'n maand gewerk, saam met my ander inkomste wat ek ook nou het van die kamertjies wat ek verhuur. En hy is nou so op 2000 met die karnivoor. En ek ly nie honger nie. As ek vleis geëet het, my vrou weet, party dae dan wil ek nie eens 'n breakfast in die oggend vat nie, dan wag ek tot die aand. Die aand is eintlik my vleisgereg, maar in die oggend, okay, ek doen keto word nou, sal ek, as ek nou regtig lus het, so 3 kookeiertjies kook, of 2 eiertjies bak, met 'n stukkie paprika daarby, ek braai sommer so heel, soos 'n green pepperkie, so langs die eier, en dan eet ek hom so. Maar meeste van die tyd skiep ek 'n breakfast, die vleis voed my, die proteïene daarin, dit hou. Ja. Nou ek is nou around in about time dat ek moet begin 'n bietjie oefeninge doen. My liggaam sê dit vir my. Ek het so dumbbell hier wat ek nou bietjie begin stoot hierdie kant toe, daai kant toe. Ek doen so bietjie been optrek. Ek kan nou nie lekker sit-ups doen nie want ek het een been. Dit is nou ligter as my bolyf. Dis 'n ongebalanseerde oefening vir my. Nou staan ek maar teen 'n muur. Tel ek my bene of my been tel ek hoog op om my maag 'n bietjie oefeninge te gee. Ja, dit is alles te danke aan my lewenstyl wat ek verander het. Ja. Kyk, dit is nie vir my 'n dieet nie, hoor. 'N dieet is 'n ding wat nie volhoubaar is nie. Vir my is keto word is nou 'n lewenstyl en ek gaan nog oorskakel heeltemal na die karnivoor toe. Dit is daar's nou twee ways about it. Ek gaan dit doen. Ria sê vir jou jy's great. Baie dankie Ria. Ja, dit is 'n besluit wat ek geneem het. Ek het nie geweet of ek dit gaan maak nie, want die mense, jy weet, tot my bure, hulle sien dit en as jy op wat ek sê, ek is op 'n karnivoor dieet. Ek noem dit maar die karnivoor want ek eet meer vleis. Ek sit baie min wat ek regtig iets by eet. Dit is mostly iets meat. Ouma, jy is ryk, né? Dan sê ek vir hom, nee, ek dink jy is ryk, want jy koop nog tonne suiker, jy koop tonne brood, en jy koop tonne meel, en spaghetti, jy weet, pastas, en daai goeders. Nee, dit is die ryk ou, hy wat al die goed wil eet, en dan eet hy nog verkeerd ook. Vir my gaan dit oor gezondheid, dit gaan nie oor, ek probeer ryk wees nie, dit werk my goedkoper uit, en tweedens, ek voel 10 keer beter as ek 3 maande terug gevoel het. Geloof my, dit is die waarheid. My familie sien dit, my klere, my hemde, hulle sit los. Hierdie goed het gespan op my. Ek gaan een van die dae saais of twee moet afgaan. So, ja, dit is iets waaraan ek glo, definitief. Baie goed. Sê my net gou, die R2000 waarvan jy praat, is dit vir jou vrou ook kos ingesluit of is dit net vir jou kos ingesluit? Dit is vir my en haar, ons vleis saam, want sy het ook nou eweskielik, sy wil dit nou nie heeltemal herken nie, maar sy sê, ag, ek gaan nou nie vir my net 'n bietjie pap maak of spaghetti nie, ek gaan nou maar ook net 'n stukkie vleis eet. En glo my, nou, sy sal vir haar 'n varkchop maak, as sy nog vir die hondjies van dit gee, sy sê, weet jy, ek voel nie eintlik regtig honger nie, maar sy is ook maar basies op dit, hoor, sy wil nou nie vir haarself, die verskoningkie is, sy wil nie vir haarself nou bietjie pasta maak, goed, so, dit is vir ons saam, dit is, kyk, my vleis werk so 1-3 maand uit, dit is 15 kilogram vleis, en dit is 500 gram per dag, is 250 gram per persoon, wat baie is, dit is regtig, dit is meer as voldoende, partykeer eet ek, dan as ek die vleis lag het, sê ek vir haar, weet jy, ek kon die helfte gelos het van môreoggend vir 'n breakfast. Want 'n ou se maag krimp in die eerste plek, en jy, die proteïene voed jou, dit is nie dat jy honger is as jy klaar geëet het nie, jy kry ook nie daai tussenin cravings nie. In die begin,
Jy kryf suiker, ja, in die begin as jy hom los, want as 'n ou nou 'n sugar addicted person was, jy so dingetjie, maar as jy oor 2 weke, 3 weke, 'n maand, dan ek weet nie van dit hang seker maar af van persoon tot persoon, maar na 'n maand het ek nie meer na ja, nee, dit is nice. Yes, excuse, dit is 'n oproep wat wil inkom. Alright. Hoorie, so, ek wil net gou vir jou ouens bietjie welkom sê, Eddie. Fiankie is hierso. Fiankie is. Duimpie vra, "Hi oom." Ek kon net vir Anthony iets sê, kan ek? Ja. Hy sê om pasta te eet nou en dan en groente beteken nie jy eet verkeerd of ongesond die suiker, ja, beslis. Ja, ek stem seker met jou saam, maar onthou, in my geval, ek het een been en ek is onaktief. Ek het 10 kilo, 10 centimeter, ek het nog nie geweeg nie, want ek wil dit doen as ek na my professor toe terug gaan. Ek het 10 centimeter onaktief verloor, sit aktief. Met ander woorde, hier sit en doen dingetjies met my hande en ek het daai centimeters verloor en definitief baie kilo's ook. So ek gaan nie die kans vat met pastas en daai goed nie. Ek ja groente soos groen groente, Lou Kaap. 'n Aartappel nie. Hy gaan kyk hy gaan jou eider laat stagneer of hy gaan jou weer bietjie laat bykom. Ek wil myself nie terugsit van waar ek is 'n week terug nie. Ek probeer die impak wat ek doen met die keto word probeer ek maksimiseer. Ek wil maksimum results hê en met dit wat ek nou op hede eet, het ek genoeg energie, ek het genoeg go. Dit is nie laat ek honger ly, laat ek hoef pasta buite eet as 'n aanvulling of iets nie. Nee, dit is die dieet wat ek nou het is reg. Maar soos ek sê, dit hang seker van persoon tot persoon af. Ons sal verkopers daar moet vra, maar ek sal die pasta vir eers nou maar uitsny, hy is nou nie meer deel van my nie. Pasta is glad nie is glad nie goed vir jou nie. Die glycemic index pasta is net te hoog. As jy 'n koppie pasta vat, nê, en jy verander jou lewer verander dit na glikose toe, dan is dit 7,5 teelepels glikose. Dit is soos verskriklik erg. Nee, dit is jy kan nie dit doen nie. Ek wil net gou vir weer vir Fiankie hallo sê en vir Roxy en vir Arno. Nicola is ook hier so. Ja, baie dankie julle. Ek wil gou vir julle vra om die like button te hit dat 'n bietjie meer mense kan kom. Ek sal dit waardeer. Lentia is ook hier so. Baie dankie Lentia, Abby, Cisco. Charlotte. Ja, nee, so Eddie Niagman, ek is baie trots op jou en dankie vir die voorbeeld wat jy stel, maar om terug te kom na wat ek nou die klip in die bord. Ek dink jy's alreeds 'n motiverende spreker. Ja, kyk, ek wil eers die hele going get through doen, né? Ek wil is so jammer, ek het nie eintlik baie before foto's nie. Ek sal dit op Facebook sit, mense sal, hulle sal nie kan glo wat die verskil in my omtrek is alreeds nie. En dit is 3,5 maande. Kyk hoe dieper ek nou in dit ingaan, hoe beter my resultate is. Kyk, ek is 100% seker, ek gaan definitief nie op 'n social media platform iets verkondig as ek weet ek praat snert nie, verstaan Kobus? Die ding is, dit is nie omdat ek jou aanhang en aan jou lippe hang nie, wat ek het jou raad gevolg en dit het vir my gewerk. Dit is wat jy gesê het wel plaasgevind met my size, my grootte van liggaam, my energie, my jy weet breinvolk wat jou vashou, wat jou onderhou, wat jou, jy word nie mooi wakker in die oggend nie. As ek in die oggend wakker word, vandat ek op hierdie lewenstyl is, ek wil dit nie 'n dieet noem nie, want dit is nie 'n dieet nie, dit is vir my 'n lewenstyl. Ek weet nie wie wil om 'n dieet maak nie, maar vir my is dit 'n lewenstyl, want ek gaan nie weer van hom afklim nie. Dit is
Het is een beetje vastgehaakt daar Ek zo. verstaan jy, die voordeel is daar vir my, ek voel beter. Ek gaan definitief nie 'n pot makaroni eet en weer brein vol kry nie. My denke is beter, ek praat beter, ek dink beter, ek redeneer beter en dit is die waarheid. Dit is my professor het dit vir my gesê. Hy het dit vir my gesê en ek het hom nie regtig baie ek het gedink hoe kan hy vir my sê eet meer vet as vleis? En ek was onder die indruk vet maak vet. Vet maak jy vet, die vet gee energie. Ja, dit gee jou een boost. En toe het ek jou raak geloop op TikTok en ek het die go-get, jy weet ek het lang, dit is, ek het jou ook omtrent 2 jaar gevolg voordat ek nou gesê het, hier gaat ek nou vir dit. En hoekom het ek het nie maar 1 of 2 jaar terug gedoen nie, dan was ek nou up and about much more than now. Ja, dit is so. Eddie, ach, maar weet jy, elke ou kom in op sy eie tyd, jy weet, en dis is 'n baie algemene opmerking in die coaching wat ek kry, dis mense al lank volg op TikTok vir jare en dan jy weet dan sê hulle vir my ek volg jou al lank en ek het nou besluit ek wil die coaching doen. En ja, so Christian is ook hier so in die huis. Christian, baie dankie dat jy hier so is en Kobus. Jy weet, Kobus, ek kan nog iets noem wat ek nie genoem het nie. Jammer, ek is net bang dit raak weer agterweë. Ek is 20 jaar op krikke en op een heup. Ek het al proteses gehad wat nie baie goed gebou was nie, omdat my amputasie hoog is, is dit baie ongemaklike, die socket moet baie, baie, baie mooi gebou wees, voordat ek hom, jy weet, aanvaar, voordat ek met hom oor die weg kom, en ek dra vir 20 jaar, dra ek my gewig op my skouers, en jy weet seker wat is die newe effekte daarvan, want die mens is nie gemaakt om met jou arms te loop, jy is gemaakt om met voete te loop. Ek het 2 jaar terug het die professor gesê, hier is soos 'n karpale tonnel loslatingkie wat hulle wil doen, want ek kon nie my arm, hoor as dit lig nie, vooral in my rechterkant, op, dat ek seer gekry. Toe sê hy, ja, dit is die krikke gee jou 'n very hard workout, en jy het 'n tendon daar seer gemaakt, hulle gee jou 'n klein snykie, dan gaan dit weg. Nou, oké, okay, toe sê ek vir hom, kom ons los van die sny, wat sy pijnpilletjies gee vir my gee. En hy het vir my gesê, nee, hy gaan nie pijnpille gee. Nou, ek het met die pijn geloop, vandat ek op die lewenstyl is van keto word, is 90% van hierdie skouers se pijn weg. En ek kan jou sê, oor 3 maande gaan hy heeltemal weg wees. Jy weet, hierdie type leefstyl van eet, hy minificeer wat noem hulle dit, inflammasie, hy vat inflammasie weg, hy vat inflammasie weg, ek kan dit voel, verstaan jy, dit is nie, my vrou weer het, ek kan nou vinnig met my krikke opstaan, ek kan lekker vinnig loop, ek beweeg, so, dit was slakke pas, nou begin ek begin al corners gooi, ek bang ek spin uit. Dit is uit, jou getuin is so groot, en elke ou het sy eigen tuin is, ek sien Gert is ook hier so in die huis. Gert, hallo, Gert is nog al lekker gesels, ons moet weer gesels. Maar dit is great, Eddie, en op die einde van die dag, soos ek sê, jou story gaan so wyd uitkring, en daar gaan baie mense gehelp word as gevolg van jou getuin is. As ek terugdink aan hoe jy gelyk het op die eerste dag, nou lyk, ek sê het weer, nee, jy lyk vir my jonk, jy lyk vir my vol energie, en dit is net 'n ongelooflike transformasie in 3 maande se tyd. Ek bedoel, wat 'n ander projek, of wat ook al sal jy aanpak, wat vir jou in 3 maande sulke resultate kan gee, jy weet, vir R2000 'n maand wat jou kos. Precies, dit is nie byprodukte nie, dit is wat jy nodig het, dit is jou leefstyl, dit is, jy het nie nodig vir 'n aanvulling, die type van dinge nie, ek meen, vleis bevat alles wat groente bevat nie alles wat vleis het nie. Ja, daar is goeders in groente wat nie in vleis is nie, maar dis nie essentieel nie. So, jy weet, hoe ek het altyd op TikTok stel, is ek sê vir my, wat is essentieel in groente, wat dit is essentieel vir die mens, maar dit is net eksklusief tot groente, nê? Nee? Maar daar is goeders in groente
eksklusief is tot groente, nê? Maar dis nie essensiële goeders nie. Byvoorbeeld plantoksines, nê? Daar's ons lectins en oxalates en allerlei alle probleme in ons liggaam veroorsaak. Dit so, maar die essens, jy is heeltemal reg, die essensiële goede wat ons nodig het is in dierlike produkte. Daar's niks essensiële nutriënte eksklusief tot plante nie. Kom, hulle kon my nog in 6 jaar nie dit sê nie. Presies. Nee, kom ek gaan vir jou sê ek het baie groente so goed geëet met my gewone bord kos, jy weet, met my aartappels en my rys en goed. En daai bord kos het my nie ge-energize soos wat net die vleis alleen doen nie. Verstaan jy wat ek nou sê? Dit is inteendeel as ek so bord kos geëet het, wou ek die hele dag geslaap het, né? Regtig. As ek geëet het 'n halfuur daarna, sê ek vir oeg, my oë trek nou toe. As ek 'n lekker stuk vleis geëet het en ek is versadig, dan wil ek sommer 'n bietjie buite rondloop, ek wil 'n bietjie dinge doen. Hy het my nie bed toe getrek nie. Hy trek my na idees toe. Hy gee my die tipe energie wat jy weet ek staan in die oggende vars op waar ek gewoonlik dit is net feite. Ek meen mense wat dit wil probeer, ek vat dit so, wat gaan hulle verloor, Kobus? Wat gaan hulle verloor? Jy het niks om te verloor nie. Jy gaan in elk geval die eerste maand sien jou grocery list is baie kleiner. Jou budget gaan beter werk. Doen dit vir 'n maand, doen dit vir 2 maande en kom terug na my toe sê vir my it didn't work for me en dan weet ek we will have a doctor from Mars. Ja. Jy weet in Eddie as daar miskien jonger mense hierso in die na die video luister of na die live luister. Hulle jonger mense dink partykeer hulle kan wegkom deur verkeerd te eet, nê? En ons weet nou nê, ons is al 'n bietjie op 'n ouer ouderdom. Ons kan nie daarmee wegkom nie. En dit is bemoedigend as jonger mense die boodskap vroeër kan kry. Want hoe ons nou eet bepaal hoe ons gaan wees oor 'n paar jaar van nou af. So ja, presies. En dit is die ding wat ek in die coaching altyd vir die kliënte probeer sê. Party van hulle raak gefrustreerd as hulle nie vinnig verloor nie. Jy weet? En daar is sommige gevalle waar mense, jy weet, dalk bietjie stil staan. Maar die feit van die saak is, nê, waar gaan jy wees oor 'n paar jaar van nou af? My storie gaan nie oor die badkamerskaal nie. My storie gaan oor breingesondheid, metaboliese gesondheid. Ek wil hê jou brein skerp wees, helder wees jare van nou. Jare van nou af. En dit is waaroor dit gaan. Yes. Dit is so, ek meen van vroeg af opgroei. Ek sou sê jong kinders ook veral wat nog orgaanontwikkeling nodig het, beenontwikkeling, skelet, jy weet, jou hele skelet en jou spierbou en goed. Sal 'n baie goeie ding wees. My suster se skoondogter gee nou vir haar kind. Sy's verskriklik obese, maar okay, sy is nie heeltemal normaal nie. Sy het bakke pap in die oggend opgeëet en daai tipe van goed en hulle die kind mal laat begaan want dit is nou soos party ouers sê dit is die enigste plesiertjie vir die kind en so. En sy het nou begin deur skrammel eiers en gebakte eiers en kookolie uit te sny, varkvet te gebruik soos wat ek hulle gesê het. Ek sê braai varkvet uit en bak alles in varkvet. Gebruik diereprodukte of botter as jy botter wil hê. En sy sê sy sien al klare groot verskil in die kind. Die kind speel buite, sy hardloop rond en hulle glo, hulle kyk dit is nou baie gou om te sê want dit is 2 weke. Maar dit lyk vir haar die kind is besig om gewig te verloor en so aan. So dit Ek gaan jou nog feedback gee op daai so 3 maande van nou af. Ek sê Rome as jy in een dag gebou nie. Ek glo as 'n ouer switch over maak van die gewone ongesonde dieete wat jy volg na keto word, carnivore. Ek glo dit is 'n hele transition wat plaasvind. Jy gaan nie in 'n week of 2 jy moet bereid wees om dit stap vir stap te vat. Ja. En dit wat jy sê so waar Eddie, want as mens so daaraan dink nê, ek sê altyd as jy kyk na diere, wat sal jy vir diere gee
wat jonger is, met ander woorde die kleintjies van hulle, gaan jy vir hulle ander tipe kos gee as wat die ouer diere eet? Gaan jy nou totaal ander tipe kos gee? En tog, ons as mens is geneig om te sê nee, maar die carnivore dieet kan nou nie goed. Maar dis goed vir ons as groot mense, maar vir die kinders is dit nou nie goed nie. Jy weet, en nou ja, ek sê nie vat al die vrugte weg by die kinders nie, maar wat ek probeer sê is, soos jy nou nog gesê, al sny jy die stysel uit, jy weet, in daai type goed, en jy sit dierlike producte in, dan gaan jy al klaar groot resultate kry. Jy weet, kijk, mense is baie lief om kinders met suiker toe te gooi, ne? Die kind het energie nodig, suiker om, nee. Nee, daar kom obesity, en obesity van 'n kind se jare af is baie moeilik om af te skud as groot mens. Ja, dit is baie waar. En natuurlik daai ding van juvenile diabetes. Juvenile diabetes, kinders wat basies prediabeties is of diabetes selfs op 'n jong ouderdom, en dis môre se groot mense. Jy weet, ek het nou 'n coaching kliënt gehad wat hy sê vir my, hy was sy hele lewe lank oorgewig gewees. Hy weet nie van die tyd dat hy nie oorgewig was nie. En hy is nou al net voor 40. Jy weet, so, dit is nie reg nie. Jy weet, ons as ouers het 'n verantwoordelikheid om die regte kos vir ons kinders te gee. As ek nou vat, my ouers het ook maar nie van beter geweet, maar hulle het gedink rysvleis en aardappels is die antwoord, jy weet. En vetkoek en mins is die antwoord. Ja, hier is 'n vroukie, Poisonous Ivy. Yes. Sy sê, hi, yes. Kobus, ek en my man is nou al 2 weke en 4 dae op carnivore, maar sukkel met slaap s'nags. Ok. Weet jy, kontak my vir coaching sessie, dan kan ek bietjie meer in detail ingaan. Dit is moeilik om so raad te gee oor dit is wat die coaching baie nice maak is ons kan probleme identifiseer. So my WhatsApp bio en WhatsApp my. Dit is ons doen 'n uur sessie of 'n halfuur sessie en daarna is jy 30 dae op die coaching platform. Eddie is 'n coach. Doen baie goed. Hy sal 3 maande in 10 cm verloor op sy middel. En Eddie, jy slaap goed. Ja, ek slaap goed. Kyk wat ek agtergekom met die vleis op carnivore. As jy jou suiker en jou goed uitsny, jou vleis, hy energize jou baie. En 'n ou leer daarmee, as jy in die aand gaan lê, dan as gevolg van wat jy eet, jy's nie regtig moeg nie. Jy voel ek kan eintlik 'n 24 hour hier aangaan. Dan leer jy maar net in jou patroon, hoor jy, dit is wat ek my gedoen het, ek moet nou slaap, en dan slaap ek, en ek word baie energized wakker ook in die oggend. Dit is nie, soos wat ek noem die brain fog situasie, hy is weg, hy verlaat jou heeltemal, jy staan wakker, vars op in die oggend, maar soos jy sê, laat hulle jou kontak, ja. En dan kan jy behoort meer te weet, hoe dit... Die rede hoekom ek graag met hulle wil praat is, baie keer is daar ietsie kleins wat hulle verkeerd doen. En ek het al baie keer gesien, dan kontak mense my. Dan is hulle al 'n maand op carnivore. Of selfs 2 maande op carnivore, maar hulle nie die resultate wat hulle graag wil hê nie. En dan doen hulle 1 of 2 klein goedjies verkeerd. Nou, die coaching sessie by my is goedkoop, is R200 vir 1/2 uur. En as jy 1/2 uur met my gecoach het, kry jy 30 dae op die platform WhatsApp voice notes tekst na my toe vir 30 dae die hele tyd vir my vra. En dan weet ek met wie. En dan ken ek jou situasie. Ons kan ook 'n uur konsultasie doen. Maar dit help my. En daar's soveel klein goedjies wat ons kan oor praat, tegniese goed. Ek wil nie sou op 'n live te tegnies gaan nie. Maar daar's spesifieke goed wat ons kan uitlig in jou unieke omstandighede, want ek moet weet wat is jou situasie, jy weet. En so. Roxie, klink my moet ergens heen gaan. Roxie, as jy ons nog sien, mooi ry. Ja, daai Grim Malmoer sê ek is nou 9 dae daarop en het 4 kg verloor.
Jy sien, dit is 'n aktiewe man wat nou daai leefwyse aangevat het. En hy gaan baie verloor in 'n maand se tyd as hy soveel verloor het nou, hoor. Ja. Nee, baie trots op jou. Wel dan. Gemmer is ook hier so. Hallo Gemmer. Hoorie, so jy moet vir Gemmer gaan volg. Jou hierdie Gemmer kan bietjie keyboard speel. Doen jouself 'n guns, nee. Ja. Maak jou alles soos oom Eddie sê, goed en wel, maar sjo, stofsuig 2:00 in die oggend, net 'n bietjie erg. Ja. Ja, die bure gaan kla. Joe is ook hier so. Joe, hallo Joe. En ja. Ja, nee, so dit is net great man. Ja, ons is 'n lekker groep mense. Hier is ons groep coaching kliënte hier so in die live. So dit is sommer lekker met julle dat julle hier is en ek vir julle almal baie baie dankie sê. Hier is mense wat ek sien wat goeie vordering maak, hoor. Hulle gaan bietjie vinnig verby, maar ek sien hulle almal. Ek weet, kyk, wat kan ons sê van dit? Kobus, wat kan ons sê van dit as jy dit self gedoen het? Verstaan jy, dit is soos almal wat nou hierso besig is, hulle almal gee 'n resultaat. Ek het nog 'n ou gesien wat sê, hoorie, ek is nou so lank op dit en ek het nou 5 kilos bygekry of so nie. Almal wat sê hulle is op dit, hulle het resultate gekry, hulle wat die resultate wat hulle wou hê in elk geval. Ja, dis goed. Ek het nog nie geweeg nie. Ek het nog nie geweeg nie. Ek het gemeet. Ek wou ook eintlik nie meet nie, maar my seun het van die gym af gekom, sy arms gemeet. Kykie paak is nou groot. Toe staan ek op, toe sê ek meet my maar gou hier om. En ek was 118 en toe hy my weeg, toe sê ek 108. Toe sê ek, "Jesus, okay, dit moes eintlik gebly het tot die 20ste Junie wat ek die professor gaan sien, maar is reg, maar ek gaan nie weeg nie. Ek wil hê daar moet 'n groot getal wees. Dit moet 'n dubbel syfer wees, definitief. Ja. En dit gaan wees. Ja, verseker gaan dit wees. Seker gaan dit wees. Ja, nee. So, ag nee, ons is 'n baie lekker gemeenskap, maar net om terug te kom na jou opmerking toe. Daar is mense wat stil staan. Nee, dit is en daar is mense wat verstaan. Nee, maar dit is wat die coaching nice maak. Ek het vanoggend so 'n geval gehad, Eddie. Ons hanteer die soet saam met die suur. Dit is nie net maanskyn en rose nie. Verstaan jy? Daar is mense wat gister al wou gewig verloor het en hulle het nog nie. En dan veral as hulle die TikTok sien wat ek so celebrate met die ouens wat so sentimeters verloor het. Dan raak hulle frustreerd want hoekom verloor ek nie? Hoekom kan hulle verloor maar ek verloor? En dan is dit 'n kwessie van ek moet net vir die persoon perspektief gee en sê hoekom sou maar jy's nou eers 'n maand en 2 weke in die ding. Raak rustig. Jy weet en dan kan mens kyk na die situasie en daar's oplossings op. Wat jy daar seker goed wat jy kan doen. Moet nou nie te tegnies gaan hierso nie, maar Dan is hierso. Hallo Dan. Hallo Dan. En Arno het ons al daar groet. Ja, so ek dink die coaching ding werk omdat die accountability ding. Accountability. En ek sê nie ek het al die antwoorde nie, Eddie, maar jy weet nie, ek toets baie keer goed teenoor jou. Ek en jy raak groot vriende en ons het al lekker gesprekke gehad. Ek sê altyd vir my coaching kliënte, met watter pel praat jy vir 'n halfuur lank, ten minste een keer 'n maand, want om op die coaching platform te bly, verwag ek dat my coaching kliënte met my net 'n halfuur sessie doen een keer 'n maand. Ja, dit is 'n betaalde sessie, maar die voordele wat jy kry is jy kry 'n maand 50 resepte plus jy kry my die hele tyd op voice notes en teks beskikbaar. En ons het hierdie halfuur konsultasie waar ons in detail jou gesondheid bespreek, jou vrae bespreek, jou en dan sê ek soos ek vir jou gister ook gesê het, jy weet, ek sê met watter vriend sit jy en praat vir 'n halfuur face to face so. Ek het nie sulke vriende. Ja, nee, dit is so, dit is. En ander coaching kliënte met wie ek gesels, jy weet. En nou dit is net hoe die lewe is, weet, die lewe is so gejaag, maar nou kan jy 'n vriend hê op jou selfoon wat jy 'n afspraak mee kan maak en jy kan vir 'n halfuur sit en gesels
En in die tussentyd kan jy voice notes en tekst stuur en vra en al die dinge. Dit is, nee, kom ek jou sê, ja, kyk, ek kry elke dag ook, ek kry baie bemoedigende boodskappe van jou, jy wei uit, jy skryf altyd 'n paar paragrawe onder, bemoedigende dinge, en die resepte wat jy gee, dit is alles non-executive, out of the boundaries, dierprodukte nie, dit is klein, lekker goed wat lekker voorberei is, wat ons nie gedink het, hoor jy, okay, as jy hom so voorberei, dit gaan nou 'n lekker maal wees nie, en op die einde van die dag, as jy hom probeer, yes, jy eet net so lekker, jy eet intendeel lekkerder as die ander ou wat sy aardappels inruig, want jy, terwyl jy eet, het jy nie die vrees en skuld gevoel nie, jy weet, hier waar ek nou eet, ek eet nou lekker en ek eet myself gesond, ek is op die pad, ek is nie op die pad nie, ek is op die highway, daar is nie potholes in die ene nie. Hierdie ek is baie opgewonde, want ek so sê, ons is so lekker groep mense daar op die coaching platform, en daar is heel party mense wat al self beginne video's maak het, en het gestuur het vir my om te deel met die mense oor resepte. Lentia Erasmus sê, sy gaan ons verlaat, sy sê, dankie Kobus, en Eddie, die lives is altyd inspirerend, ek moet ongelukkig gaan. Baie dankie Lentia, goed gaan, en wees dankie, veilig, en eer hy team ons, eet hulle. Dankie Lentia, dat jy hier was, hoor. En Emmy is ook hier so. Hallo Emmy. Planet 13. Ah, ek kon vir Planet 13. Ja, Frikkie is ook hier so. En ja, Pieter Rood. Hallo Pieter. Ja, so op die einde van die dag is ons 'n klomp mense wat dieselfde gedagte het, hierdie. Ek dink jy weet, as ek nou so kan sê, die coaching platform is ouens wat almal uitgereik het en gesê het, hoor hierso, ek het hulp nodig. Weet, en net om dit te bevestig, nee, ek sê nie jy kan dit nie doen sonder die coaching. Jy kan dit doen sonder die coaching. En jy weet, maar sommige mense doen beter as hulle iemand het wat hulle net help. En precies, ja. En die foute wat mense maak, sê ek altyd vir hulle, is jy gaan Google iets en daar's inligting daar buite, nee. Dis 'n hele gros inligting. Die terugvoer wat ek kry, het die wat ek kry van mense af is, jy kry hierdie weird inligting in carnivore, en dan maak die coaching kliënte die mekaar, hulle gaan luister video's op YouTube, en dan maak dit hulle die mekaar, dan weet hulle nie wat om te glo nie. En dit is wat die coaching nice maak. Ek sê nie, jy moet nie jou eie research doen nie, verseker doen jou eie research, maar jy kan 'n toets teen oor my, en ek sê nie, ek het al die antwoorde nie, maar ek kan jou my perspektief gee, en ek is altyd oop vir oortuiging. Ek het vir Eddie gesê, ek het gister weer iets geleer by een van my ander coaching kliënte, jy weet, wat met 'n spesifieke en 'n spesifieke scenario na my toe gekom het, en toe sê hy vir my, hierso is die inligting, en toe sê ek vir my, ek het dit nog nooit so daan eers gedink, en dis hoe ek ook leer, ek leer geweldig baie by my coaching, nuwe perspektiewe, nuwe maniere van benader en so. Ja, dit is baie interessant. Poisonous Ivy vra, beveel julle 'n spesifieke brand botter aan, ons koop huidiglik Pick n Pay brand. Ek glo nie, ek dink enige brand is reg, nee. Enige botter, ja, sout, ongesout, solank het regte botter. Yes. Hallo. Dyneveld is ook hier so, en Dolores is hier. Hanno is ook hier so. Trippiekie. En Daisy Kriel. Ja, ek sou vir sê, Kobus, ek kan enige persoon aanbeveel.
Probeer dit. Moenie dink dit is buite jou beheer as jou budget klein is nie. Jy gaan verbaas wees hoe hierdie carnivore dieet in jou budget inpas as jy dit eers doen. Sny die goed uit, moenie bang wees nie. Jy weet ek het net een maand vir my vrou gesê, kyk hierso, daai pakke suiker, dit gaan nou wegraak, die macaronies, die aartappels, daar is in elk geval nou meer plek vir ons in die kaste, want dit is oorbodig gewees. En ek het dit een maand gedoen, en ek kyk hier terug nie, ek spaar elke maand geld. Regtig, ek spaar geld. Dit is vir my finansieel en gezondheidsbevoordelend. In albei kante. Ja, dit is mens spaar op die medies in die lang duur, definitief. Yes. Nee, definitief, want ek weet nie hoe groot is die mense se eetlus so goed nie, maar vir ons 15 kg vleis 'n maand tussen my en my vrou. Ja. Is meer as doeltreffend, meer. Ek wil nie 'n kilogram vleis op 'n slag eet nie, omdat ek nou net vleis eet nie. Want vleis voed jou, jy kan voel as jy 'n paar happe gevat het, hoor jy, hierdie laaste bietjie, en ek praat van 250 gram wat ek eet, kan ek voel, hierdie eet ek nou net achter die lusgeit aan. Ek kan hom eindelijk, kan ek hom separate, ek kan hom daar sit en hom later eet. En ek voel nie honger daarna nie, ek wil ook nie meer tussen in elke 4 ure rarig en iets eet nie, en ja, dit is my baie ding uit. Nou, R2000 kosrekening, is dit die eiers ingesluit of nie? Ek gaan jou gauw uitsluit, so meer inlichting daarover gee, dit val nou sommer in met Rea Team Dolby. Eddie, wat koop jy alles? Ok, nou gaan ek vir jou sê, my vleis werk so 1003. My vleis werk so 1003 uit, dit is 15 kg, maar dit is eindelijk minder, 1200 en iets. Dan koop ek vir my 5 dozijn eiers, dis om en by R200. Dan koop ek my varkspek, dit is so 2 kg en ek braai hom uit. Dit werk my eindelijk goedkoper uit as die kookolie wat ek altyd gebruik het. So, die kookolie, dit was deel van die budget, maar dit is nie meer deel van die budget. Die varkvet het nou sy plek ingeneem, want ek is baie lief vir varkvet. Dan koop ek nou, ek drink koffie, wel. My vrou gebruik nog 1 teelepokkie suiker na koffie, ek gebruik nie, en ek koop melk. En verder is het eie, want ek is nie heeltemal 100% op die carnivore nie, ek is keto voor, ek sal my maalvleis byvoorbeeld met 'n halwe ei kook of braai, of ek maak vir my 'n patty en dan sny ek vir my 'n ei en vars knoffel, sny ek nou fyn in my patty in, en miskien 'n bietjie paprika, wat ek in blokkies sny. Dit is wat ek koop per maand. Ek koop nie meer die aartappel ding nie, ek koop nie kookolie nie, wat ek uitsny is macaroni, spaghetti, alles thuis, so mieliemeel, dit is iets van die verlede, hy is amper heel bo aan wat moet plek maak, en ek koop ook nie meer die pakkie sop verdikkers, die saus verdikkers, en wat is daar nog, daar is so baie goed op die einde van die dag wat jy uitsny, maar jy eet nog steeds lekker, jy eet precies soos wat jy geëet het. Party mense sê, dis nou a luxurious way of eating, dan sê ek vir hom, actually it's a healthy way of eating, not luxurious. Go and see your budget. Luxurious is falling out here. Healthy is coming in. Ek het hom al neergeskryf, soos 5 dozijn eiers, R1300 se vleis, en dan koffie, melk, eie, knoffel. Yes. Wat het ek geskiep? Sout. Ja, sout. Sout, swart peperkorrels. Yes. Okay. En jou jalapenos. My habaneros en my jalapenos en my, dit wissel, kyk, ek weet nie of allemaal dit wil eet nie, ek is 'n ou, ek eet glad nie kos as hy nie brand nie, hy moet brand, gelukkig, dit kom van
baie klein af. Ek weet nie waar kom die Asiëse neiging vandaan nie, maar ek was 'n kind in standaard 5, dan koop ek vir my die botteltjies pakhou. My maatjies koop vir hulle chocolates en gaan ek by die winkel en ek koop ek 'n botteltjie pakhou ingelegde jalapenos. Loop ek om so 'n pad van die winkel af huis toe en eet. Dit was maar net hoe ek is. As kos nie brand nie, wil ek hom nie hê nie. Ek wil hom nie eet nie. Ek is so hier by my is my botteltjie tuisgemaakte habanero en partykeer as ek nou kwaad word vir hom dan gooi ek van hom in. En hier is my blikkie cayennepeper. Ek eet 'n teelepel, ek gooi hom soms so in my mond in. Elke oggend, elke middag, elke aand, dit is dan maak ek hom so pasta aan met 'n bietjie water. Ek is so verslaaf aan dit, Kobus, dit is net nie waar nie. Ek 'n verkoue is 'n verkoue as hy na my toe aangestap kom en hy sien net hierdie produkte hier langs my dan draai hy om en loop hy weg. Ja, dit is interessant. Dit is baie interessant. Poisonous Ivy vra eet oom hulle nie roomkaas nie. Jy eet hom baie. Ek wil hom nog maak. Ek het hierdie maand, ek het jou gevra om hom te maak. Ek het hom gekry, maar ek het vergeet. Ek wil hom vir my maak. Yes. Ja, yes, verseker kan jy ons die resep is op die playlist. Ja, so. Ria Team Dobie sê sy mag nie cayennepeper nie. Hoekom is jy allergies vir iets in hom? Onthou jy kry cayennepeper wat nie suiwer is nie. Hy het mieliemeel in, hy het gluten en daai goed en jy kry regtig cayennepeper wat suiwer, suiwer, suiwer is. Dis die ene wat ek het. Hy los hom so op soos 'n pasta in jou mond. Daai korreltjies van die mieliemeel en daai goed as jy hom het, moet jy weggooi. Jy moenie by 'n plek koop wat cayennepeper moet baie suiwer wees. Ja, die ding met die cayennepeper en al die spices wat toegelaat is op die keto word, dis nie toegelaat op karnivoor nie. So karnivoor is net peper, knoffelvlokkies en sout, grouwe peper, sout en grouwe sout en knoffelvlokkies. Nie die Is dit op keto? op karnivoor, is daai drie. Sout, peper en knoffelvlokkies. Ja, dit is op karnivoor. Op keto word nê, is jou single ingredient spices word toegelaat, maar nie die verpoeierde een nie. So die alles wat verpoeier is 'n probleem. So ek hoor wat jy sê van die want ek het al met jou gepraat daaroor en jy het gesê jy het 'n baie goeie bron van 'n supplier gekry. So dis goed. Maar moet ook al sê mens moet maar versigtig wees vir verpoeiering. Dis die een ding. So jou tipe spices wat jy kan opgrind, jou soliede spices is eintlik beter. Maar dit is op keto word jou single ingredient spices is hulle so bietjie meer lenient. Jou chili tipe goed kan jy daar gebruik en so. Maar Dus so ja, as ek my russies, as ek my russies self droog en ek maal homself. dis fyn. Dis reg op keto word as hy kan. Ja. Dit is maar nie die reëls van die karnivoor het die weet net om die terminologie mooi te hou dat sodra jy meer spices begin bysit dan kan jy dit nie meer op die karnivoor doen nie. So jy kan nie sê dis Ja, karnivoor ja. en jy gooi chillies by nie. Want anderster dan gaan die volgende ou ook goeters bysit, jy weet en so. Yes. Ja, so Ja, maar soos ek jou sê, kyk, ek is nou ook op nog op die keto word, nè, met die eiers wat ek eet. yes. Nee, maar eiers is ook op deel van die karnivoor. Is hy karnivoor? O, okay, ek het gedink dis keto as ek so diereproduk, enige diereproduk bly karnivoor. Karnivoor. Kyk, jy kry die leeu die eet. Dit is net rooi vleis. Maar die karnivoor Okay. al die dierlike produkte. So al die dierlike produkte, eiers ingesluit, suiwel ingesluit, maar dit's net die spices waaroor ons nou gepraat het, is daai drie spices. En kyk op die keto word is 10 gram koolhidrate per dag. Dis nou wat jy weet nog bietjie ietsie groens bysit maar nie stysel nie. Net jou keto word tipe groente en so. So as ek dan nou oor gaan na karnivoor, gaan ek die habanero moet uitsny. Kom ons gaan vir jou sussie, dit maak nie saak wat jy gaan doen nie. Jy kan nog steeds jou
die terminologie, ons moet die terminologie suiwer hou. So ons kan nie dat iemand kom en sê jy weet môre sit iemand te bel by, môre sit iemand iets anders by en dan op die einde van die dag dan blend nie goed so in mekaar. Dan weet niemand meer wat is kar. Dan is hy lankal nie meer kar nie word nie. Ja, verstaan. Maar net wat jy in by jou huis doen is fyn met my, jy weet, is nie 'n probleem nie. Maar ek sal jou beskou as keto word as jy rusties by het. Ek stel dit so vir mense, al eet jy een keer 'n week net iets groens, nê? Nee, dan beskou ek jou as keto word. Yes. Al eet jy 6 dae in 'n week net vleis. So, dit is net hoe die stelsel werk. Nee, ek verstaan nou wat jy bedoel, ja. Ja, jy volg carnivore, maar jy wyk af keto word toe en dan as jy keto word. Jy demote jouself uit daai ene uit, ja, want dit ek meen die allesomvattende beskrywing is carnivore en keto word. Eider carnivore, eider keto word. Okay, ja. Christo is ook hierso, Christo, hallo. Ria vra, poison bedoel jy eet room of kaas ook? O, sy het vir poison gevra. Ja. Christo Forie is ook hierso. Ander ek het nou vir Christo hulle gesê, hy's Christo Forie ook hier. Christo het 65 kg gewig verloor. Sorry, wat hulle wou gehoor het, ek hoor wat jy sê, eet jy kaas ook? Ja. Die vrou vra, eet jy room of kaas ook? Ek doen, ja. Dit is op carnivore. Jy kan op al twee. Hulle... Jy kan op al twee. Jy ook op keto word nie carnivore. Hoeveel kilogram het Christo verloor? 65. Jo, oor 'n tydperk. Ek kan nie mooi onthou nie. Hy sal dalk vir ons nou sê in die kommentaar, maar ek moet 'n live nog met hom doen. Hy het nou die dag, ons het 'n live gedoen. Hy het ingekom. En sy vroukie het nog saamgesels ook. Ja, maar het is amazing wat hulle reg gekry het, hoor. Ja, kom ek gaan vir sê, as 'n mens daai ander onnodige goed uitsny, Kobus, ek voel goed. Glo vir my wat ek nou vir jou sê vandag. Ek is nie die ou wat ek 3.5 maande terug was nie, hoor. 3.5 maande terug was ek in 'n dop. Ek was skoppad wat net my kop so uitgesteek het en teruggetrek het. Regtig, dit is wow. 7 maande. Praat jy nou van Creepy Joker of wat? Creepy Joker. Hy sê ek het 45 verloor in 7 maande. Ja, baie goed. Baie geluk Creepy Joker. Well done. Ek wil nou kyk of Christo nog hierso is. Ek sien nou nie sy kommentaar nie. Ja. Nee, man, dit is lekker om al die getuienisse te sien en baie geluk aan almal wat dat ek 'n groot hoeveelhede verloor het en selfs al het jy nie baie verloor nie. Jy het nie gegain nie, jy het verloor al was dit min, ja. En mense doen die carnivore vir verskillende redes. Jy weet, ons het mense wat tot wil gewig optel. Hulle is ondergewig. So ander ouens doen dit vir immuunstelsel redes. Jy weet, hulle wil gesond word. Dis wat hulle wil doen. Hier's Jaco sê nou mense met gout sukkel met die dieet. Ek is teenstrydig daarmee want ek het baie inflammasie in my liggaam gehad en dis weg nou as gevolg van hierdie leefstyl. Ja. Jaco, om dit so vir jou te verduidelik dat aanvanklik kan jy sukkel met hoë urinesuur vlakke want as jy hoë urinesuur vlakke het en jy gaan in ketose en dan kompeteer die urine kompeteer die ketone en die urinesuur vir uitskeiding. So daar's 'n aanpassingsperiode definitief. Maar dit is soos Eddie sê, die ouens raak ontslaaf van hulle artritis. Baie getuienisse van gout wat weggegaan het. Maar dit is soos jy sê, daar is 'n aanpassingsperiode, daar is ouens wat maar daar's ook baie ander faktore. Daar's byvoorbeeld alkohol wat 'n groot rol speel.
en so voort, jy weet. So, maar die beste is nommer 1 bespreek dit met jou dokter, nommer 2 oorweeg 'n coaching sessie met my, dan praat ons dit mooi deur. Want Stoffel sê hy het 68 kilos verloor 2 jaar en 6 maande. Hy oefen nou en hy voel baie gesond. Ja, dit is fantasties hoor. Christo, nê? Christo voor 1,5 jaar. Christo, ek moet 'n bietjie 'n lekker life, maar ek weet nog nie al gesels nie, maar ek moet oorweeg man. Doen my guns in WhatsApp my weer dit sal great wees. Ek sal jou ook kontak. Ek wil graag met jou praat. So, ons moet weer praat. Ons moet meer met mekaar praat. Dit is net jou getuienis is so groot. 2,5 jaar, 68 kg. Dit is baie. Ja, maar net om terug te kom na die gout story toe, ek wil graag hê die mense met my kontak laat ons ontsla raak van die gout. Gaan nie oor die gout as sulks nie. Dit gaan daaroor die plakke maak jou are hard en jy kry demensie. Jy kry hartvaskiekte risiko's, jou are word hard. Jy kry beroerte risiko's. So dit is hoekom mense ontslaa moet raak van gout en van hoë urinesuur vlakke. Al is dit tog nie is gout nie. Is gout. Jakku, my neef het gout gehad. Gout gehad. Kom mooi reg, geen probleem nie. Roxy, baie dankie Roxy. Dit is het. So, maar daar is 'n aanpassingsperiode, maar mens kan nie te veralgemene antwoord gee nie. Dis wat die coaching maak, Eddie. Is ons kan op 'n individuele basis kan ons kyk na jou unieke omstandighede, situasie. Ons kan dit mooi bespreek. En ons kan 'n gewoonlik bespreek op 'n uur. 'n Creepy Joker sê hy het 150 kg geweeg. Ja. So, julle ons met 'n groet. Ja, ek het nou maar besluit om die suurlemoensap nou maar te stop met al sy preserveermiddels. Ek's bang hy preserveer my gewig waar hy is. Ja. Ek het die suurlemoen het ander ding ook. Een van my coaching kliënte het gisteraand vir my gesê hy kan nie glo hy drink 6 tot 8 liter water. Jo. Ja, dit sê ek vir hom. Nee, ek dink dis toe begin ek nou uitfigure want ek het vir hom gesê hy kan suurlemoen aan druk. Toe kom ek agter dis suurlemoen, hy's agter die suurlemoen aan. Yes. Ek het so 6 glase 'n dag, 6 groot glase 'n dag gedrink, maar ek het hom net kyk ek dash hom net. Ja. Ek het hom net so geskiet net laat hy die kyk, Pretoria se water is nie baie lekker nie, het so jik smaak. O ja. En ek het hom net so, kan ek sê, so 20 ml op 'n groot glas, dan daai ligte suurigheid van die dors baie lekker weg. Nou, ek weet nie, dit is seker, ek moet dit nou maar stop, dit is dit. Ja. Ek preserveer my lewer. Ja, is reg. Eddie, laat ons groet my vriend. Baie dankie aan almal wat ingeskakel het. Malboer, ek sien hy sê hy snoes nie, is met hy lekker nie. Wel dan. Jy moet 'n goeie dag hê en almal wat hier so is, baie dankie vir julle ondersteuning. Ja. Luister wat Kobus sê, eet jou steak en ja, word gesond. Ek glo daarin, ek het die ondervinding. Ja, en baie dankie vir almal. Ons geskakel het almal, ek waardeer dit en WhatsApp my. My nommer is in die bio. Ja, dankie Ria, julle ook. Ja, dankie Ria. Christo, almal, baie dankie. Mooi dag. Goed gaan. Ja, bye. Bye, Eddie.